Solidariteit, goeiemôre. Peter wat praat. Goeiemôre dame, dit is Marie wat praat. Dame, ek werk in 'n klein praktyk en ek is nie seker of ek ooreageer nie, maar dit voel regtig of ek sleg hanteer word. Marie, baie dankie dat jy ons geskakel het. Ek skakel jou deur na Johan Roos toe. Hy is ons adviseur en hy sal jou met die regte raad bedien. Net 'n oomblik vir hom asseblief. Goeiedag Solidariteit, meneer Roos wat praat. Meneer Roos, goeiemôre. My werkgewer gee vir my al die ekstra werk sonder om te vra of ek dit ooit kan hanteer en ek kry geen ondersteuning nie en soms word daar ook, ek word ook soms gekritiseer en soms word daar selfs op my geskree en ek raak al hoe meer gespanne en angstig en ek is nie seker of dit ooit wettig is of ek so behandel word en wat ek ooit daarin kan doen nie. Mevrou, dit is nie 'n normale werksplek nie. Jy het die reg tot regverdige arbeidspraktyke in die werksplek en ook om nie teengevictimiseer te word in die werksplek nie. In so 'n situasie wat baie belangrik is dat u die situasie dokumenteer, so alle bewyse op skrif het, so in effek dat daar bewyse is van wat gebeur. En dan tweedens moet u kyk na 'n formele klagte. Dit moet by die menslike hulpbron afdeling wees. Indien daar nie 'n menslike hulpbron afdeling is nie, moet daar gekyk word na 'n meer senior persoon in die maatskappy om dit by te rapporteer. U het die reg dat daar nie teen u gediskrimineer word nie. En Solidariteit is daarso in hierdie proses om u by te staan as daar enigiets moet verder gaan na die CCMA en of arbeidshof toe. En ons ondersteun u ook deur die proses. Baie dankie vir die tyd. Is daar het u enige vrae verder? Baie dankie meneer Roos. Ek sal u gerus skakel indien ek enige verder vrae het. Mooi dag verder. Asai, baie dankie mevrou en alle sterkte vir u en bel my gerus enige tyd wanneer u my nodig het.